John Rick, wanneer laas was jy by Stuck in the Mud gewees? Dit is 'n geruime tyd vandat ek laas hier was, maar het jy geweet, man? Van die 152 kuierplekke in Bloemfontein is Stuck in the Mud die oudste. En kyk net hier. Familie georiënteerd, jy kan jou kinders bring. En Andrew, het jy geweet jy kan jou eie steak hier braai? Nee, ek het dit gehoor en ek wil bitterlik graag sien hoe werk hierdie storie. Nou kom ons gaan kyk net. Speedy. Hallo, hallo. Hallo julle. Goed om jou te sien. Lekker. Ons hoor ons kan kom steak braai by jou. Altyd. Hoe werk hierdie storie? Altyd. Hier kom ek vat julle so. Jy kan kies van die beste snitte van rump, sirloin en daar het jy hier groot maniere van 500 gram, 300 gram en 300 gram. En dan het ek die opsie om by een van jou 14 braaiers en of gasbraaiers 100%. 'n Gasbraai, houtbraai. Ons voorsien die gas en die hout. Jy braai binne of buite net waar jy gelus en is. die bykosse. Bykosse bestel jy jou chippies of jou groente uit die kombuis uit. Hulle bring wanneer jy reg is om te eet. Baie nice. En dan het ons natuurlik hierdie aard van saak het ook verversings. 100%. Nice. Kom ons gaan doen dit. Alright. Oh, vat hy nou. Kan jy sien ek sit hier vir die kos, man. Ek's bly. Speedy sê vir my so kinderpartytjies en verjaarsdae en Ons is oop vir kinderpartytjies van enige ouderdom wat mense hier kan kom hou. Bachelors, kitchen teas, you name it. Jy kom hou dit hierso. Dis 'n veilige perseel vir kinders, dames. Ons is 'n familiekuier. Ag, dis great, man. En dan die ander ding wat vir my Dis die stage, die verhoog. Die verhoog. Yes man, die verhoog is quite cool. Dis die grootste een in Bloemfontein. Dankie vir daai, Speedy. Die grootste Grootste verhoog van enige kuierplek in Bloemfontein. In Bloemfontein en kunstenaars kom speel hierso op en dan wat ook belangrik is om te noem is vir jou verjaarsdag, jou bachelors, jou werkafsluitingsfunksie, jy mag gratis die fasiliteite hier gebruik. Ja. O, Absoluut gratis. so jy kan net jy reël dit Wat maar ons net. verwag is die ete en drinke koop jy by Stuck in the Mud. Die perseel is gratis. Wonderlik. Nou maar great, julle kom ons Hallo, meneer Here. Ja. kom ons gryp 'n Nee, ons gryp 'n bietjie steak. Nee, my nie twee keer.